Hallo Jackie, is dan is ons allemaal hier. Jack, hallo. Hallo. Hallo op je Groenewald, Michiel de Beer. Hier voor ons is net drie. Dat is wel een beetje erg, maar ja. Daar kom nog. Nee, never say never. Daar is Clifford, ook hallo Clifford. Ik ga het er Blanche, beautiful. De mode media. Daar is 26 het bespreken, maar ja, kom eens kijken. Ik kan hem doen, ik denk het is Afrikaanse sessie. Ja, tijdsberekening, Afrikaans, jee. Zo lekker om Afrikaans te praten. Mensen, hoe gaat het met jullie? Gaat het met jullie goed? Hou jullie blij, jullie veilig. Jullie niet alle COVID-goeders. De wereld is maar onder moeilijkheid. Maar dank je, kom eens. Dan gaan we net naar een paar goed kijken. En kijk eens naar jullie, andere wat jullie graag willen zien. Dan kijk, toekomst, dan maak je bord op. Als jullie een microfoon hebben, zal ik jullie aanzetten. Ik nu verkeerd kan aanzetten, jullie wil niet aan. Is jammer. Hallo Willy. Willy Groenewald, echt mooie media. Het is lekker als ons paar is. Nou ja, zoals kijk naar die. Jij is all share. En daar een paar snaaks zo goed gezien. En wat baie interessant is, ons het hierdie. Kom ons, maak het hierdie. Hierdie ding dood, ons sal sien ons het hier so. Dit was wanneer was dit? Kan ek nie sien dat dit die dingetjie het? Ja. Kan julle allemaal my hoor? Gerrit het die microfoon, hy kan praat. Gerrit, ons like het. Yes, kan jy my hoor? Jy is op die lig, Abud, jy is op die lig. Ok, ons is nou, kyk hier so, ons het op die 1 maart, nee, 1 maart is nou. Maar ons is laatst week een maandag, nee, ons is vandag al op die 9e. Jy waas my om my nak. 1 maart is laatst week een maandag, ja, laatst week een maandag. En daar denk ek uit, laatst week een maandag, dinsdag, woensdag. Toen ons hier die lang, ek amper sê, skypaard het nou hier die evening star. Wat hy tra boog hardop het hardop uit terug. Dit ons een lijn, dit was een trendlijn, 1, 2, 3, trendlijn. En toe kom ons af, 1, 2, 3. 3 trendlijn. Toe het ons hy vreselike mooie kaars gehad gister. En nou, as jy nou mooi kyk, nou hierdie goed, man, kyk hier net, ons het hierdie lijn, die boopunt, amper hierdie laagtepunt. Nee, die lijn, hierdie boopunt, amper hierdie laagtepunt. Hierdie lijn, hierdie boop, die hoogtepunt, het een bykie laar afgesak. Nee, maar ons het die 1, 2, 3 en toe het hy een mooi doopie gemaakt. Het hy nou weer teruggetrek. Is jammer, en toe het ons nou hierdie laagtepunt, hierdie openingsprys. En toe vandag het hy hier deurge, het lang hier vastgehaak op hierdie lijn. Toe het hy nou deurgedruk, later het hy deurgedruk. Maar hy het nou is nou pad soen toe, so as hy nou morgen hier oopmaak, kan hy soen toe gaan. Kan ons weer een doopie hee. Nee, maar dit is nou baie mooi. Dit is regtig baie interessant. Dit is my baie interessant. Ek kan my altyd vir kyk hierna. Hoe die goed sekere patrone maak. En hoe mens dit kan basis voorspel. Wat gaan hy maak, volgende maak. Want as jy nou kyk, ons het nou, kom ons net 'n lyntjie kry. Ons het hier 'n hoogtepunt. Dan het ons 'n laagtepunt, nee. 'N laar hoogtepunt. So môre, daar is vandag se vertikaal, is môre se vertikaal. Dit is nou ver, hy moet moore basis hier oopmaak. Kom, ons kan hierdie lijntje bykie langer trek. Moet basis hier ergens oopmaak, hier so op hierdie lijntje. Hier so, net kan ons loop en kan hy soen toe gaan, kan hy die vlak breek en hy soen toe gaan. Maar die markt is baie wisselvallig, daar is baie dinge oor die. Die geld vir die regering, vir die bond yield rentekoers, die rentekoers wat in die government geld leen vir die openbare markt, die 10 jaar en die 20 jaar, al die bond rentekoerse is besig om te stijg. En inflatie is besig om te stijg. Al die geld wat hulle, hier 1,9 triljoen dollar, wat hulle nou wil vir die mense gee en om hulle uit te help in die pandemie, dat geld is geld wat papiergeld, dit word gedruk.
dit bestaan nie. Dit word geskep, so dit maak inflasie. So dit is altyd 'n riller. Maar kyk hierdie mooi, kyk hierdie mooi vlak hierso. Die vlak, kyk hierdie mooi, is dit hierdie vlakkie gemaak. Beautiful. Daar onder daai, binokulêr. Dit is mooi vlak hierso. Mooi vlak hierso gemaak. Maar ja, dis hier die Jersey Allshear. Jy kyk na die Jersey Allshear, mense, dit is ongelooflik. Dat hier was die toppe gewees, nee, ons kan so vat, hier so horizontaal vat. Ja, sit hom hier so. Hier was die bokante gewees, van baie vir baie lank. Baie lank was ons hier bo. Wat is die datums? Kom ons net kyk wat is die datums. Daar, 21 januari 2020. Oor is laas jaar, nee, 2020, ons is 2021, oké. Okay. Tot ons hierdie, met die COVID hierdie heerlijke ding gehad, het ons teruggekom, boop om opgekom en uitgebreek. En het ons hierdie hele loopie gehad, hierdie hele nieuwe loopie gehad. As die mark so stuig, wen allemaal, daar is nie wenners en verloders, allemaal wen. Jy moet net in die mark wees, dan kan jy saam in die mark opgaan, kan jy saam in die mark groei. Oké, okay, so dit is wonderlik om te sien hoe die mark opgegaan het. En dat is altyd geleentheid, en onthou, in die mark is alles is altyd dieselfde, daar is nie 'n verskil, as jy hoogtepunt het, het laar hoogtepunt het jy tendense. Tendense. En dan mag in die mark uit die tendens uitkom, die op die 20 beweging gemiddel. Jy kan seker nou nog een trek, nee. Kan sê, oké. Want dat was 3 gewees. Basis kan jy nog een trek, nee, maar as gewoonlik 3, en dan maak jy gewoonlik een prachtige loopie. Het is altyd 3, die bene is 3, is 1, 2, 3 bene, wat opgaan. En dan is het sywaars, ABC, en dan is het weer 3 bene. Maar ja, dis hoe dit werk. Ons is nou hier sywaars gegaan, ons is weer bezig om op te gaan. Prachtig. Kom ons kyk na 'n paar aandele, hier is 'n paar vrae, kom ons gaan kyk, hier sal kom hulle nou deur, ek like het, baie dankie. Michiel, is bedrywig in die mark, dit is prachtig. Wat is die verskil tussen die J203 en die JSE? Die J203 is die JSE Allshear, nee, dus jy nou gaan kyk, hier sal, daar het hier die indekse, hier sal al die verskillende indekse. Nou, die 202, daar is die 203, FTSE Allshear. 203, FTSE JSE Allshear, dit is die hele beurs, al die aandele. En wat jy nou, hier sit jy nou vir construction en metals en money en banke en industrie, allemaal is die verskillende sektors, daar is mining, gold mining, coal mining. So jy kan gaan kyk hoe verskil het met die aandeel. Jy kan nou byvoorbeeld, hier sal kan jy sê, compare. Dan kan jy sê, kom ons compare BHP met die Allshear. Dan sal jy sien hoe loop BHP met die Allshear. Dit is nou een lyngrafiek, en dan is nou een kaarsgrafiek, waar die hier en daar het hulle gelukkig sal mooi saamgeloop, het hy onderpresteer, daar het hy bo presteer, maar en dat jy natuurlijk nou baie boe gaan presteer. So jy kan die basis kan jy dit vergelyk. Jy kan jou aandeel vergelyk met sy sektor, en sien of jy aandeel beter of slechter as jy sektor presteer. Dit is belangrijk, want jy wil graag aandeel wat beter as jy sektor presteer, dat jy kan groei gee. Ok, kom ons kyk. NTC. Ons kyk na NTC. NTC klink vir my net soos Netcare. Maar kyk hierdie vreselike regstelling toe, en as jy weer op pad terug sien toe. Daar is die, ons kyk wat het ons met die Fibonacci gemaakt. Fibonacci, hier is die 100. Die 100 is op hierdie volgende hoogtepunt, nee.
Wonder soos op hy volgende hoogtepunt. Nou, jy kan die Fibonacci nou afskuif na hierdie hoogtepunt wat ons nou hier gehad, hierso, en dan hierdie laagtepunt. En dan sal jy nou, dit is nie precies nie, maar dit is nou weer genoeg sien, maar moeilik om alles in die bladsy te kry, jy kan seker die Fibonacci een bietjie nader skuif. En as die goed gaan maar verby, en jy lag aan het werk. Ok. Wees net keer. Daar hoogtepunt, die vorige laagte gemaakt. Hierdie kijk, hier sê die vlak, hier sê die nou rechtig lekker door hierdie vlak gebreek. Hy kan hem oor hier oopmaak en dan kan hy hierdie vlak weer toets, maar dit maak nie saak nie, so sien hier so vorige laagte, hier so is ook een vlak, jy kan maar die prislakke sien daar. Maar kijk, as jy nou kijk na die momentum, na die RSI, hy is redelijk oorgekoop op die oomblik, hy is baie warm, maar dis wanneer jy die massas betrokken raak, nee, want ons is allemaal bang, die aandeel gaan nie op, en as jy ook met die aandeel gaan rechtig op, dan wil ons betrokken raak, wanneer al die boe is, ons wil nie betrokken raak wanneer hy draai, en ons is bang, en hy buit ons, ons wil betrokken raak as hy opgaan, en die moeilikheid is, as jy opgaan, begin die mense jou, die aandeel, hulle wins neem en die aandeel aan jou verkoop, maar as jy nou kyk, tot daar hoogtepunt gaan nou nie altyd werk nie, kost wat om sien toe. Ah, jy sê, hy sê daar nie, kost geef net na daar in toe. So, jy sê naas een lijn, naas een vlak, nie, jy moet ook graag probeer om die hoogtepunt in jou naam en raak te trek, en dat hy so het om nou getoets. Hier was basis, hy het deurgegaan, dan maak hy hier oop, nee, maar hier was die breikaart, dis waar jy moest koop, dis daar waar jy moest koop, hier sê nou kyk, as jy nou van daar af, na die hoogtepunt af daar, lijn aftrek. Daar, kyk daar, het is nou maar basis daar, en in al die hoogtepunte hier so, het hy uitgebreek, kom hy terug. Consolideer hy in die hoekie. Consolideer hy basis in die hoekie en te breek hy boend uit. Sien, had hy mooi afgekom, opgegaan te consolideer in die hoekie en te breek hy boend uit. Maar die boend uitbreek is gewoonlik, as hy maar boek aan die bewegende gemiddeld is, dan is hy dan redelijk bullish. En as hy redelijk boek aan die 50 is, op die RSI, dan wil hy dan boon toe uitbreek, hy wil nie onder toe uitbreek nie, die richting is net recht, maar hierdie is die koopgeleentheid, en as jy nou kyk, hier het hy basis, dit is nou laai het sê, maar hier het hy die koop sien al begin gee, maar hier was het veilig om te koop, hier as jy hom hier gekoop het, dan het jy nou nie sleg gedoen nie, en dan is het nie, sien die ding is net, dat jy hom, vanuit jy hom gekoop het, is jy dan nou ding al bezig om die rechte richting te gaan, en gaan nou nie eers in die hakskin buit nie, so daar is 6.97% wat hy hier gedoen het. Nee, ek lief vir jou, want ek het die verkeerde ding gevat, kost vir die major ding, kost wat om van die af. Ja, 7.3%, 7.3, 7.5% wat hy van die af opgegaan het. Maar as jy hom het, maak hy maar, buiten as jy hom hier boog gekoop het, mense as jy hom hier boog gekoop het, is dit erg jammer, want want jy nou gebid, al die pad toe afgekom het, en nou lyk het of jy kan begin geld maak, of jy kan hem al begin gelijk breek. Jy soek aandeel om daar Fibonacci lijn, as jy boek in die Fibonacci lijn sluit, boek in die Fibonacci lijn oopmaak, kan jy koop op enige plek, dan het hy vlak bevestig, kan jy op enige plek koop, en dan sal hy teruggaan. So dis redelijk net baie jammer en baie hartseer as jy kyk, waar ons aandele lee, van waar hulle was, nee. Kijk net, wanneer was hierdie gewees? Wanneer was hierdie gewees? Toen op 18 ter die hoogtepunt gaat. Nou, die lekker van het alles is, is dat hy is van die stel om terug te gaan soen toe. All things being equal, behoort hy terug te gaan soen toe. So as jy hem het, en jy is op jy senuwees,
bietjie van dit en bietjie van daai en bietjie op en af, bietjie af, bietjie negatief, bietjie sywaarts. Los hom net uit. Hy sal alright wees. Hy sal terug in soen toe. Wat gaan verkeerd gaan? Gaan die mense nie meer siek word of wat? Hulle gaan nog steeds siek word. Hulle gaan nog steeds mediese behandeling kort. So, hy sal opgaan. Mens moet nie altyd blind staar teen korttermyn grafieke nie. Hier na langtermyn grafieke kyk, dan sien jy hierso. Sien jy kyk na die maand grafiek. Nee, dan vat jy vir jou tendenslyn, wat omlaag van boaf. Trek hom af. Dan wil ons graag hierdie ding moet deur hierdie lyn gaan. Op hierdie vlak breek daai 50 beweging gemiddeld. En daai lyn breek. Sê daai lyn breek, dan is ons in die plaas. Jy sal sien van hier af, het raak nou vinniger. Jy sien wat hier gebeur, nee. Daar het hy nou uit hierdie trend begin uitkom. Kom sal hierdie kleintjes uit. Die day moving average, nee. Met hierdie kleintjes. Wat sien jy, het hy nou begin nou weer hierdie tendens in breek, hierdie ene. Die volgende tendens is daai tendens. Saam met daai 50 beweging gemaak, hier is die 20. Jy soek graag dat hy graag op hulle beklim, dat hulle kan ondersteun. Dan kan support point toe. Maar ja, daar is, jy wil graag daar wees. Jy wil graag daar wees. Nou, as jy die boelakje vat en jy skuif hom nou langer, skuif hom nou nog sommer na die boon toe. As jy nou sien, ons wil graag by hierdie fibulakie lijn uitkom, met die vlak, met die 20 beweging gemiddeld. Dis wat ons wil hê, dan sal ons wil heen gemar, as jy nou hier kyk, en jy vat, tendenslyn. Dis baie makkeliker om die maandelikse grafiek, selfs op die weeklikse grafiek, om die rigting te sien. Sien ons, daar is die rigting. Dis die rigting wat ons mee besig is. En as ons nou net hierdie obstakels oorkom, en dan moet ons dier hierdie lijn kom. So as dier hierdie lijn kom, soos in die plaat sien. En die lekker van hierdie lijn is, verder die aandele sywaarts gaan, nader kom hierdie lijn, so die ergens hier voor is interseksie. En jy wil net boop die lijn kom. So boop die lijn kom, en jy kom boop die 50, boop die 20, boop die 50, boop die 100, boop die 200, dan is hulle incidentie op pad. Dan is dit jy goeie aandeel, maar ja, ons waarig baie oor die netieke dat die 50 sien, die kant toe 50 sien, daar kant toe, kan geld verloor. Wat is die langtermijn tendens van die rede? Beautiful. Kom ons kyk na TCP. Hierdie aandeel het nie sleg gedoen nie. Hierdie aandeel het rarig nie sleg gedoen nie. Kijk hier so. Ek het die tendens, hier het nou vreselike ding, ek weet nie wat hier gebeur het. Vreselike misnomer gehad, maar geleentheid, jy koop hom mee onder. As jy safety belt is, koop jy mee onder. En bop jy ankel, en is jy reg. Ons gaan daai ding nie kwijt. Daai, ek weet nie waar is, en ek is die hoogste punt hier so. Plak is hierdie hoogtepunt hier, hierdie hoogtepunt. Ons kan nie vir binnen kan nou skuif, want ons het nou een nieuwe hoogtepunt. Dit is daai hoogtepunt. Mooi tussen die twee vlakke. Kijk hoe mooi is dit tussen die twee vlakke. Daar is natuurlijk een spinning top. En dit is groen, dit beteken dat we opgaan. Dit is bezig met opwaartse tendens. Jy kan nou jouself een lijn hier trek. Ons vat hem van hier af. Daar is die tendens, of as jy wil, dit lyk baie mooi, kom ons doen die channel. Daar is die channel. Daar is die channel, so daar is
daar's ons channel. Dis wat dis die rigting. So hy's mooi in die channel, mooi oopgemaak. Hy gesluit het gister. Mooi oopgemaak, hoogtepunt, hy vlak gaan doen, op soet vlak, hy vlak gaan toets, is 'n nuwe vlak vir hom. Dit sou ons terug gaan sit nou met 2 voet op vorige plek en so is alles nuwe grond. Maar hier op pak gaan hy daai vlak weer toets, en daai vlak weer onder druk. Dit is mooi pragtig, ook in die 50. Bietjie by die bri. 80, 82, nee, so is bietjie by die oorgekoop vlakke. Is bietjie warm. Hy kan op die sywaars gaan hier. Maar kan hy weer aangaan. Dit mense net bietjie wins nie. Net bietjie geld in die bank kry. Maar ja, daar is die fout met die ander, hy is beautiful. Hy is beautiful. Hier is so natuurlik, wanneer ons hom gekoop het, die hoogtepunt. Daar was die eerste. Daar was die eerste. Kom, wat hier hier. Mooi nie, kom, skryf een bykie. Die hoogtepunt, hierdie hoogtepunt en hierdie laagtepunt. Hierdie volnera. Nou, dis waar jy moet koop, dis waar jy moet koop. Sien, ek kan aangaan met hierdie goed, dis allemaal precies die selle. Selle concept. Laat ons nou verdaan dat ons verloor. Laat nie, daar is hier rechtig iets daar nie. Daar is hier rechtig iets daar nie. En is daar die hoogtepunt, hierdie openingsprys, en basis hy laagtepunt. Maar ja, dit is maar hoe die wielietjie draai. Kijk, breek, dit is elkeen van hulle sy breik, het nou, hierdie is een weerstand. Is een weerstand. Dan maak jy boek aan hom oop, dan is die ondersteuning, dan vat hy boek. En hartlik toe teen die linkie, hartlik toe teen die linkie, hy vestig hy linkie, hy weerstand. Dan maak jy boek aan hom oop, dan gaan hy deur. Is, maak jy boek aan hom oop, dan gaan hy deur. Daar so, die ook in trek, sien ek in die invat, en daar trek, daar is hy, daar is hierdie ene, beautiful, nee, en dan, gaan die net saam met hom, en as hy die vlakke begin breek negatief, hy begin onder hierdie prysvlak stuig, hy begin onder die lijn ingaan, dan het hy gedraai, dan gaan hy nie op, sien die, soos hierdie prysvlak nou, die prysvlak, ons het nou die prysvlak geskuif, maar die prysvlak was nie daar, die selle prysvlak nie. Ons kan nie rechtig nou rechtig na hand sy punt om werk nie, maar as hy onder die lijn sluit, maak onder die lijn oop, gaan hy afgaan. As hy boek in die lijn sluit, maak boek in die lijn oop, gaan hy opgaan. Dis hoe dit werk, dis die makkelijkste A en die B van hierdie goeders. Ek praat te veel, ek is jammer, maar ek hoop het maak vir die sin. Kom ons kyk. Die code JSE is natuurlijk die JSE, nee, dit is die JSE self. Die JSE self is ook een public company. Hulle maak ook geld, of hulle verloor ook geld. So hulle is ook een maatskappy wat op die beurs geregistreer is. As die JSE. Hulle vraag die brokers geld om te lys en wat hulle in die kadoero. En hulle is op die oomblik gesien, maar baie sywaarse dingetje daar bij so aan die gang te gaan. Kijk hier, ons het een vlak daar. Ons het is daar. Nee, hy is maar basis sy, maar hy is baie bullish, die laatste kersie, baie bullish. Het is wel rooi, omdat hy daar oopgemaak het en hy baie rooi was en toe teruggetrek, want hy is een hammer op die 20 vlak. Daar is jou linkies, daar linkie trek, daar sluitingsprys, om te moore hier oopmaak. Hier oopmaak krijg jy ondersteuning op hierdie vlak, sien jy daar is vlakke daar. Te moore hier oopmaak, waar jy vandag gesluit het, dan sy op hierdie vlak in die hoekie, gaan hy boon toe, gaan hy sien toe. Maak as ek waar oopmaak, hy gaan hierdie vlak kom toets, hy gaan hierdie vlak kom toets, maar nou moet jy nou onthou, as jy nou na die ander kyk en jy volg om, dan moet jy dit nou sien wat jy sien en jy miskien het neerskryf, want daar is jy goeie geheer het en bevestig jy nou wat jy vandag geredeneer het, waarop, dan toets jy jouself morgen,
sê maar, okay, maar dit wat ek gedoen het, wat ek gedink het, het gebeur. Dan leer jy. Dan is hier die niks. Jy kyk na die goed, het vol op en af, sy was, en kan dit, en wat ever. Dan moet ek so verkoop. Jy moet so lang al verkoop het, maar ja, kom ons gaan kyk na Sasol. Ek denk Sasol het nou baie hier, maar Sasol is nog steeds goed hoor. Waar is die fout? Maar kyk op die, dis op die maandgrafiek. Jy sien op die goudprys in die brentolieprys. Dis die brentolieprys. Jy sien die brentolieprys het nou die Fibonacci vlak gaan hier bo, so daar is die Fibonacci vlak. Die vlak in die hoogtepunt hier. Sien die Fibonacci vlak. Na 71,62. Hy het hom gaan toets. Toe Yemen het van oor die Arabiese olie goed aangeval, het hy bietjie hulle het mos hierdie produksie ingekort. Die prys het hier geskiet. En het Sasol het saam nog geskiet, maar nog steeds Sasol is baie hoog, $67.14 vir 'n vaatjie Brent. En Sasol gaan net saam. Sasol doen baie goed. Sasol het baie goed gedoen. Dis op die maandgrafiek, kom ons op die daggrafiek. Nou, dan is hoe meer korter die grafiek is, hoe meer geraas het daar. Maar ons kyk maar altyd na die daggrafieke, want die naaste vlak, ons het die hoogtepunt, hierdie hoogtepunt, hierdie sluitingsprys, hierdie hoogtepunt, hierdie sluitingsprys, en hierdie laagtepunt hier, so daar is een lijn, daar is een vlak, daar, jy kan hier vanaf ook een lijnkie trek. Jy sien het hierdie vlak, en daar hoogtepunt, hierdie hoogtepunt, en dat jy natuurlijk soen te trek, die amper, het daar hoogtepunt, en het amper hierdie hoogtepunt, maar hier, dis die plek waar jy moet koop, hier so, waar jy uitkom, maar, of jy daar gekoop het, of hier gekoop het, die ding is, daar is druk vir die prys om op te gaan. Die olieprys in alle goed, dit is lekker mooi. Lekker mooi, as jy links het in die grafiek. Ek heb baie linkjes trek, so. Of nie, maar daar is die hoogtepunte daar. Daar moes hom gekoop, dit is waar hy moes koop. Maar ek doen wel al die sorry, die koop sy in begin gee, nee. Weet jy, kom vir hom net gewaag. Om gewacht tot hy uitkom en gekoop het. Hy boord hier die gap toegemaak het, maar hy het nie meer toegemaak nie. Het net opgegaan, het opgehaard op. En nou gaan hy eers een bykie hier so water trap. En as hy nou hier so segment vat, as die hoogtepunt, daar is die openingsprys. Die hoogtepunt, dan moet hy basis moore, moet hy, as hy onder hierdie lijntje oopmaak, gaan hy daar een bietjie afkom. En het gaan ons nog graag boek in hierdie lijntje sien, maar nou, een lijntje kan gebreek, dit is nie een probleem om een lijntje te breek, hang wat is nie, die druk, die momente. Maar ja, daar is, dit is hoe dadelijk, hy moet hier deurkom. Waar is ons 100? Op ons, Sasol. Basis hier, die 100 is hier boe, die 100 is baie hoog, kom ons voor die 100 bykie nader. Is die 100, ah, weer die hoogtepunt. Ek kom dit, goed so gedoen, waar is hy nou? Ah, sorry. 300 daar. Sê nou hier so. Sê nou, hoe kan hier, hy is mooi boop hier die Fibonacci lijn. Hier is al hier die vlakke, kyk hier die vlakke. Mense, ek weet nie hoe die Fibonacci presentaties moet doen, maar dit is altyd die vlakke. So, ons is tussen hier die twee parallelle. Hy gaan nou kies bykie sy was gaan hier so. Op die kort termijn. As hy moore oopmaak en ek in boop hierdie lijntje oopmaak, gaan hy terug aan sien toe. Ek dink as hy enigszins naar die kant toe neig,
is dit ook 'n goeie plek om te verkoop, om die wins te vat en agteroor te sit, koop bier te drink. So dankie, ek het iets reg gedoen. Die probleem is nie om die aandeel te koop nie, die probleem is om die aandeel te verkoop. Om te koop, koop hom net, jy koop hom net in 'n galley, nee, jy koop hom net in 'n galley, jy koop hom daar, jy sal koop hom. As jy deur die lag, die weerstand sy gaan, jy sal. Laat die koop sy in die begin gee, al klaar. Nee, jy het gebeld op die 200, prachtig, op die 200 gebeld, op die 20 gebeld. Jy kan nou daai dingetjie vat, kan aftrek en sê, okay, maar daar is koop sy. Daar is koop sy. Nee. Daar is enige van haar plekke. Dit is koop sy. Enige van die is koop sy. Nee, nou het hy nou uitgebreek. Nou het hy bietjie sywaarts gegaan, en het hy weer uitgebreek. Hoeveel verkeer gaan hy nog uitbreek? En een van die tyd moet jy maar die geld vat, niet in die bank sit. As jy nou dink, van het ons hier ondergedraai het, nee, dis nie so lang terug nie. Wanneer was het? Die 30ste van Oktober, laas jaar. Van die 30ste Oktober tot nou toe. Dis wat om het van die openingsprys af. Dis 202%. Rarig. En dat jy nie, jy het niks van hierdie gehad. Het hom nie daarboven verkoop en hom nie onder teruggekoop. Daarboven verkoop en hom onder teruggekoop nie. Jy het hom net gelos. So jy het basis net gemiddeld. Jy het rarig nie met hom gewoeker nie. Jy kon as jy nou wil, as jy nou regtig slim is en clever is, as jy die prijs wil breek. Jy sien, ons het nou daarover gepraat. Nee, maar jy is die prijsvlak, hy maak onder, hy sluit onder die prijsvlak. Hy maak hy oop onder die prijsvlak. Gaan hy nie terug nie. Dis waar jy hom dan denk, verkoop jou. Jy short op. Een short om, dan koop jy hom weer terug. Dan koop jy hom. En dan die nou, al die pad wat afgaan, maak jy geld. Jy koop nie aandeel nie, maar jy vat geld en jy koop een CFD of een future. Jy verkoop hom nie. En as jy hier terug gaan, vat jy daar geld, jy sê dit terug in die aandeel. Vat daar geld, sê dit terug in die aandeel. Dan kan jy mos die ding bou. Dan kan jy nou mos veel werk. Al die kant, jy vat nie 50 aandeel. En jy vat een paar aandeel wat mooi paakje loop, wat jy al goed ken, wat jy vertrouw. Wat sy beweging is nie te lukraak en te onstabiel is nie, en jy loop het om die pad. As hy opgaan, gaan die saam, die bopelijn is, gaan die saam, as die onderlijn gaan die uit. Die bopelijn is, die onderlijn is jy nie daar nie. As hy uitgaan, is jy saam. En dan kan het veel werk, dan kan jy regtig baie sukses hê. En ons kan baie praat, en om baie praat kan ons baie boeke volmaak. Kom sê, kyk na. Michiel, dat is so baie goed om te leer, elke keer wat ek nou hierdie goed kyk, nie, elke keer wat ek een paar lijne trek, nie, sien ek nuwe goed raak, en is nou, ek is nou 17, 18 jaar by die maatskappy, en dis al wat ek doen, ek specialiseer net in lijne, ek draai net kyk waar is vlakke, prysvlakke en tendense, dis al wat jy wil sien, jy soek tendense, en jy soek prysvlakke, boop een prysvlak is die ondersteuning, onder een prysvlak is die weerstand, boop een lijn, onder die lijn is het weerstand, boop die lijn is het ondersteuning, dis al. En dan vergeet jy al die ander slimheid wat mense jou wil leer. Jy kyk vir additionele goed soos RSI, is die momentum positief, is die momentum negatief, is hy oorgekoop, is hy oorverkoop. Nee, waar is hy, want as hy oorgekoop is, kan hy nog opgaan? Nee, hy kan nog opgaan, maar hoe ver? Kyk jy so, wanneer van wanneer af sal hy oorgekoop? En steeds, omdat hier is die massas, die crowds, onder hulle betrokken raak. Want hulle was bang om my onder te koop. Net soos ek en jy, ons is bang. Ons is bang en gelaaf en ons sit met die rooie gezichte. En dan koop ons hulle te hoog, ons koop hulle te boe. Dan gaan hulle baie op en dan kom hy terug. Het word voor ons gelijk gebrek het, ons is nie moeilik. Kom ons kyk net na CLA. Hierdie aandeel het ook een baie mooi patroonkie, rustig, rustig op sy tyd, doen hy sy ding. Nee, as jy nou net die hoogtepunt vat, is nie een measure nie. Hoogtepunt daar, ons kyk daar, en as ons sien, daar is een prachtig, mooi hoogtepunt, mooi prachtige boek.
'n bietjie boontoe. Jy sien daar, so mooi vlak, het ook mooi uitgekom, nee. Het ook mooi uitgekom. Maar ja, die aandeel, was ook al nie weeg, maar is baie laag hier so onder, maar ek doen mooi, want ek kyk hoe mooi kom hy terug, sien hoe ding, terugvat, en sy nik, gaan hy niks aan nie. Ek het of hy niks aan gaan nie, maar ek, eindelijk gaan hy mooi, kyk, is baie mooi. Hier is baie mooi, hy is prachtig, hy basis hier die gap net toegemaak, en hy boe opgemaak, het die gap toegemaak, so daar is nie fout met dit nie. Daar is nie fout met dit, ek kom ons skryf om of hy benak nie. Dit kan sien waar sy voet is. Het hier die moet in die aansit, is het ons nie al die vlakke nie. So ek, daar is die hoogtepunt. Daar, ek mag onder toe. Kies die laagtepunt, kom kies hierdie. Nee, kom kies hierdie laagtepunt. Laat hierdie vlak getoets, laat hierdie vlak getoets, en die vlak ondersteunig, en laat ek sikkel om deur te gaan. Laat hierdie vlak mooi getoets, die vlak getoets, die vlak getoets. So ons is in hierdie kant. Ek kan ook op hierdie vlak daar een lijn trek mee. Sê as ek nie die rechte ding het nie, die benakkie nie, so een lijnkie trek. Sê ek my lees baie lang in, mooi, mooi vlak en uit op op, en natuurlijk hierdie hoogtepunt hier so. As hy moor hier oopmaak, en hy hierdie vlak toets, as ons soos in hierdie zone. Ons is in hierdie zone, het lyk baie goed, die aandeel is baie mooi, kijk daar is die 50, prachtig mooi op die 50, baie mooi op die 50, baie mooi op die 20, daar is die fout, en daar is die fout met die aandruk, en hy lyk mooi, as jy dink, as jy maar dat is, goed kijk so, dan lyk het sleg, maar het is nie so sleg, hy heeft een pad teruggeboond, hy werk mooi, hy woeker. Ok, mense, baie dankie, dankie dat jy by ons aangesluit het, ek hoop regtig, jy het iets geleer, ons praat weer. Lekker aan het kijk, mooi naar de zaal, wees veilig. Tot ziens.